Hallo almal en welkom terug. Ons is uiteindelik weer live. Ons is terug van vakantie af. Lea het ook gesê sy wil vanoggend vir almal hallo sê. So sê gou hallo sussie. Ek gaan haar nou afgaan. Dis sy. Ons is terug van vakantie af. Jog, dit was 'n ongelooflike tyd gewees. Ons was mos nou in die Babions, ons was Addo toe gewees. Ons het die mooiste olifante gesien ooit. Ek dink regtig dit was uitsonderlik gewees en ek sommer vir julle 'n storieetjie vertel. Ons het een van die goeders wat interessant is Lea het heeltyd gesê op pad soontoe dat sy nie 'n leeu wil sien nie, sy gee nie om oor olifant en nie oor niks nie. Al wat sy wil sien is 'n hyena. En toe het ons die eerste 2 dae in die park gery en ons sien nie die hyena nie en ek sê toe vir haar ons moet bid en vir Jesus vra dat sy die volgende dag 'n hyena sien en wraggies toe die volgende dag. Toe kom ons by 'n watergat aan en by die watergat toe was daar 'n hyena gewees en daar was vlakvarke ook en die hyena het so 'n bietjie die vlakvarke verwilder. Die hyena het net 3 pote gehad, so dit was nogal 'n storie gewees. En dis eintlik iets vir my wonderlik want dan weet ek dat dit een van die geloofstories gaan wees wat sy eendag gaan vertel. So sy glo ek gaan vertel dat sy een keer in die Addo gebid het en vir Jesus gevra het om 'n hyena te sien en toe sy 'n hyena gesien. So dis lekker om terug te wees. Dis lekker om die laaste stukkie van die jaar so aan te pak. Ek weet dat jy ook in hierdie tyd heel moontlik 'n besige tyd het want dit voel of 'n ou alles so moet klaar kry. Dit voel selfs besiger vir ons as gewoonlik hierdie tyd van die jaar, maar ek weet ook dat jy die guns van die Here beleef. Nou as ons vanoggend lees uit Markus 6 uit, ons lees van vers 7 af, dan sien ons dat Jesus dat Jesus die 12 disippels uitstuur en vir hulle 'n spesifieke opdrag gee. Nou ek het die afgelope tyd ook bietjie weer nie in diepte nie, want dit was verlof, maar ek het 'n bietjie weer nagelees oor wat sê hulle, hoe lyk kerk vorentoe en wie gaan die kerk wees vorentoe en hoe gaan ons kerk doen, want reg oor die wêreld sê mense van alle kerke, van oral oor, dis asof daar 'n siftingsproses plaasgevind het in die kerk. Kerkbanke is leer, erediensbywoning is leer, aanlyn dienste word selfs meer bygewoon as wat op lidmate op boeke is. So, selfs meer as wat ouens op hulle databasis het, is daar mense wat by sekere aanlyn dienste inskakel. Wat sê dit van die kerk? Wat sê dit van gelowiges? En een van die goed wat regtig uitkom daar uit is dat nou meer as ooit moet die kerk haar roeping om disippels van Jesus te wees en disippels van Jesus te maak ernstig opneem. So dit beteken ek en jy elkeen vra vir onsself af vanoggend, is ek 'n disipel van Jesus? Want dit is Jesus se wil vir elkeen van ons om 'n disipel te wees. En deel van 'n disipel wees is disipels maak, is om uitgestuur te wees, om in die wêreld in gestuur te wees en om te vra waar die Here my wil gebruik in mense se lewens wat oor my pad kom en hoe hy dit doen. En dan lees ons in Markus 6 hoe Jesus die 12 uitgestuur het en dit vanoggend wil ek hê jy moet luister hierna en nie na aan ander mense dink nie, maar aan jouself dink en vir jouself vra hoe stuur Jesus my uit en waar is ek en hoe is ek 'n disipel? Hoe is hierdie gedeelte van toepassing op my? Markus 6 van vers 7 af. Jesus het die 12 nader geroep en hulle 2-2 begin uitstuur. So dis die eerste plek wil ek sommer net hier stop en sê so Jesus stuur nie mense 1-1 uit nie, hy stuur hulle 2-2 uit. Ons het mekaar nodig. Ons het mekaar nodig in die bediening. En net so het ons, soos wat ons ander mense nodig het ons uit die aard van die saak uit hom nodig. Ons kan nie enige vorm van uitstuur aanpak sonder hom nie. Hy het aan hulle die mag oor onrein geeste gegee. So hy stuur hulle in spanne uit en dan gee hy 'n bepaalde autoriteit oor hulle en hy sê vir hulle, hulle het die mag oor onrein geeste. Ek wil vir jou vanoggend vra, glo jy dit? Glo jy dat jy 'n autoriteit het wat op jou lewe rus, dat die atmosfeer in 'n vertrek kan verander
wanneer jy instap, want die gees van die Here is saam met jou daar en jy word gestuur in 'n plek in. Verder het hy aan hulle die bevel gegee om niks vir die pad saam te vat nie, net 'n kierie. Geen kos, geen reisak, geen geld in die beursie nie. Hulle moes wel skoene aantrek, maar nie nog 'n kledingstuk saam vat nie. So hy stuur hulle uit en hy sê vir hulle, vat 'n kierie saam, maar niks ekstra nie. Niks kos nie, niks geld nie. Gaan net uit en gaan voer my opdrag uit. Nou in die tyd waar hierdie gebeur, in die konteks waar hierdie gebeur, is daar gesê van die rabbies dat hulle so moes wees. So die geleerde Joodse mense moes in gaan leer het in sinagoges en dan moes hulle nie ekstra goed saamgevat het en so nie. So dat die mense kan sien dat hulle nie gefokus is op materiële goeders nie, maar dat hulle gefokus is op hulle roeping. So dit gaan in die eerste plek oor hulle getuienis, dat dit hulle getuienis, dat dit vir hulle getuienis was. Maar in die tweede plek gaan dit ook oor hulle vertroue op God. En hulle vertroue op God en hulle vertroue op hoe mense by wie hulle aan huis gaan, vir hulle versorg, loop hand aan hand. God het ons lees het in Handelinge 2, die kerk so gemaak dat ons vir mekaar moet omsien, daar moet wees vir mekaar moet dra, en dis een van die maniere hoe hy prakties hier aan uitvoering gegee het, is om vir hulle te sê, gaan nou sonder 'n beursie, sonder 'n reisak, net so. Terloops, ek het 'n aanhaling gelees hierdie week wat sê, alles wat ons glo, doen ons. Dit wat ons sê, maar wat ons nie doen nie, is net godsdienst. So dis eintlik niks seggend. En dan hoor ek hierso, Jesus sê, jy glo nie net, ek gaan vir jou sorg nie. Doen dit nou, loop nou, sonder die kos, sonder die reisak, sonder die beursie, loop nou en gaan doen hierdie, want dit is wat jy glo, dit wat jy doen is wat jy glo. Daarby het hy vir hulle gesê, waar jy in 'n plek kom en in 'n huis ontvang word, bly daar totdat jy van die plek af weggaan. En as 'n plek jy nie wil ontvang en die mense nie na jy luister nie, gaan dan daarvandaan weg en skud selfs die stof ander aan jy voete af as 'n aanklag teen hulle. So, in daardie tyd as Jode deur 'n heidense dorp geloop het en hulle het aan die buitekant van die heidense dorp gekom, dan het hulle die stof van hulle voete afgeskip, want hulle het gesê, ek wil niks van hierdie dorp met my saamvat nie, niks nie, ek sit alles agter my. En Jesus sê vir hulle, dis so, al kom jy by 'n Joodse dorp, en die Joodse dorp wil hom nie aanvaar nie, die Joodse dorp luister nie na wat hy preek nie, en hulle wil hom nie ontvang nie, skud die stof van jou voete af, dis so goed asof daai 'n heidense dorp is. So Jesus kom verander die definisie van wat 'n heidense dorp is, en van wat dit beteken om heiden te wees. En dan hier's die boodskap wat hulle moes verkondig. Hulle het toe gaan verkondig dat die mense hulle moet bekeer. So bekeer beteken terugdraai na God toe. Hulle harte weer draai na God toe. Dit is nie noodwendig wat is soos julle doen sonde en julle moet ophou sonde doen en probeer om nie meer die sonde te doen nie. Dis eerder draai julle fokus, verskuif julle fokus na God toe en verskuif julle fokus na wat hy wil doen. Daarby het hulle baie bose geese uitgedryf en baie siekes met olie gesalf en gesond gemaak. So dit was iets reëel wat gebeur het. Daar het 'n verandering in mense plaas gekom. Die bekering was 'n geestelike bekering om te sê draai na God toe, maar daar het iets in hulle lywe gebeur. Daar het iets, dit was werklike verandering. En ek glo vanoggend, en dit moet jy dalk vanoggend hoor, dat Jesus steeds gaan 2000 jaar later oor werklike verandering in werklike mense se lewens. En dis waarvoor hy my en jou geroep het om werklik te verander, maar dis waarvoor hy ons uitstuur ook, om sy lig en sy lewe en sy genade in hierdie wêreld te versprei, sodat daar werklik verandering heel word, gesond word, vry word in mense se lewens kan gebeur. En hy roep jou daartoe, as 'n disipel. Dis my so lekker om te hoor, hoeveel hierdie boodskap, nie net hierdie boodskap nie, maar die impak wat die woord in ons gemeenskap en in ons aanlyn gemeenskap maak. En dit sal vir my lekker wees om te hoor, hoe jy hierdie boodskap ook sien gebeur en sien uitspeel in jou eie lewe. Want op die ou einde gaan dit oor Jesus en die werk wat hy in my lewe en in jou lewe en reg oor die wêreld doen. En dat ons hom eer en hom aanbid.
Mag jy 'n geseënde week hê. Vandag is Dinsdag, maar dit voel vir my soos Maandag omdat ek van verlof af terug is. Mag jy werklik hierdie week die guns van die Here beleef.